zu Gunsten was von ihm ist der Vers gesagt. Okay, vertrag. In die Himmel ist die Himmel, in sein ganzes Lustres Bau, als die Heilige von Gott, in ein Jürg zur Bielbares Macht, und sein Wort, so ist die Mordes Kreis sein Stimm, so ist die Sonne, ob die Seelse Blau, so die Reitern von sein Thron. Dat sê, goeienaand aan die elkene die wat inskakel, daar waar ook al u is, op die digitale media, baie welkom, vir elkene hier so vanavond ook, ons het speciale, kom ons sê, het is nie meer gaste nie, want het is nieuwe intrekkers vir ons, ek was verbaas om te sien dat Dominee Gerard se vrou Christine, sy het ook by ons aangesluit en ons is baie, baie bly en dankbaar daarvoor en ons hoor die Boetie Beyers is ook hierso en baie, baie welkom aan julle en het is so lekker om julle vanavond al hier by ons te hê en ons is nog so opgewonde om meer tyd saam te spandeer en julle beter te leer ken, hallo PJ, maar baie welkom aan elkeen van u vanavond by hierdie geleentheid. Maak ons harte gou stil en dan doen ek vir ons een gebed. Heer Jesus, elkeen van ons het u so uniek gemaak en elkeen van ons, as ons nou hier moet begin van een kant af, sal so een unieke dag vertel en dinge wat gebeur het, dalk dinge wat ons opgewonde gemaak het, dinge wat ons teleurgestel het, bekommernisse, hoe dit ook al mag sê, Heer, so baie dinge wat kan gebeur net in een dag, en ons staan nou vanavond hier so, ons by mekaar, om meer te leer uit die woord, om saam te bid, u te soek, meer te leer van u, en ook u Heilige Gees vanavond, en daarom vraag ons vir u, om ons ook in hierdie tyd te besoek, met alles wat hierdie dag gebeur, dat u dit ook, Here, sal vir ons een kant sit, of ons in perspektief sal bring, daar kan u selfs dit doen vandag, met die woord wat ons gaan hoor, en bestudeer, en Heere, dat u vir ons daaruit ook net meer sal leer, en ons dankie daarvoor, ons dankie dat u ons in die leven hou, hierso nog, dat u vir ons daardoor bewys, dat u nog een doel met ons levens het, en ons wil daar die doel so rig, soos wat u van ons verwag, as instrumente in u hande, en help ons asseblief ook in daar die taak, ons het u so nodig, want sonder u kan ons niks doen nie, en Heere, baie dankie ook, dat u vir mevrou Christine veilig hier so gebring het, ons het gewag vir haar aankoms, en hier ons wil ook vir vraag, die ook sal sien, hulle inpas nou hier, die eerste paar dae, en alles wat daarna moet nog gebeur, Here, dat die regtig hulle sal versterk daarin, en ook die wysheid en die leiding en die kracht gee, wat hulle nodig het om het te doen, en vir ons elkeen ook, om hulle daarin te ondersteun, soos hy ons ook lei, ons dankie daarvoor, baie dankie vir die digitale media en die wat kan inluister en die wat moeite doen om in te luister. Ons kry getuienisse van mense van ver af, mense van plase af, mense van selfs aan die kant die see. En ons wil vir baie dankie sê vir die geleenthede en dat die so ook daar met elkeen van hulle sal praat. Ons loof in die naam, die grootheid en die goedheid en ons vertrou die vir groot dinge. Amen. Okay. Vanaand gaan ek so bykie net, soos hulle sê, segway, wegstap van die chronologiese bybelstudie wat ons tans mee bezig is, en bykie kyk na handelinge, en specifiek in handelinge 1 vers 8, soos ek gesê het in die thema, as Pinkster in die evangelie progressie. Nou ek hou nie self baie van anglicismes nie, en ek moet sê progressie klink nogal erg soos anglicisme, maar dit gee een baie mooi verduideliking
van die thema vanavond en wat ons nou wil kyk is, het is iets wat vooruit beweeg met een sekere doel, met sekere, kan ons sê, mijlpalen en ons gaan het alles so mooi kan zien vanavond. Ons gaan begin bij Handelinge 1 vers 8 en dan gaan ons van hom af nog verder die Handelinge stap so stuk stuk gewys. So jylle kan gerus oopmaak by Handelinge en dan jylle Bybels daar oophou. Ek lees vir ons net in ter herinnering, ek denk vir meeste wat in hierdie gemeente, in hierdie kerk groot word, is hierdie tekstvers op je hart ook al geskrywe en is dit daarom iets wat ons allemaal sal kan kwoteer sonder om eers te sukkel, maar ek lees het vir ons. Maar jylle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterste van die aarde. Nou, as jy my groot theoloog so gaan vraag, en jy gaan lees klomp boeke, dan een van die maniere hoe Handelinge opgebreek kan word, is juist met hierdie versie. Hierdie Handelinge 1 vers 8 is soos een opsomming amper vir al die gebeure wat plaas gaan vind in Handelinge. Jy kan al die gebeure so saamvat in stikkies wat gaan inpas precies by hierdie progressie wat vir ons voorgestel word in Handelinge 1 vers 8. En ons sien hier so dat Jesus duidelik sê dat sy volgelinge gaan die krag van die Heilige Gees ontvang. Hulle kan dis nie doen uit eie krag nie. Hulle gaan krag van die Heilige Gees ontvang om iets te doen. En dit wat hulle gaan doen is, hulle gaan sy getuies wees. Sy getuies om die evangelie boodskap te gaan uitdra. Dis die rede vir daai krag. En hulle gaan dan waar gaan? Hulle gaan gaan daar waar hulle bly, in Jerusalem. Maar dan ook verder in die verder Judea, en nog verder in Samaria, en tot in die uiterste van die aarde. En ons sien dus onmiddellik hierso betree die sending opdrag of missie, soos wat ons het ook noem, wat ook vastgevat is deur Jesus in Matteus 28:19. Maar duidelik hierso wil ons oplet, die opdrag is om die evangelieboodskap uit te gedra, getuies te wees. Nou, ons weet, God kom altyd sy beloftes na, wat ook al hy spreek, gebeur. Dit is een van sy karaktereienskappe. Ons kan aan vasthou, ons weet het is so, in die studie wat ons so ver gedoen het, kronologies in die Bybel, sien ons sommer al van die begin af, kan ons die heel tyd het raak sien. En net om vir ons aantal in Esegiel 12 vers 25, die A gedeelte sê, want ek die Here, ek sal spreek. Wat ek as woord spreek, dit sal gebeur. Dit sal nie meer uitgestel word nie. So wat God sê, dit gebeur. Nou as ons in die Handelinge 1 vers 8 kyk, en ons weet dat dit is 'n progressie van die verhale wat Lukas, wat hy geskryf het, vir ons nou nog verder gaan vat, hoe ongelooflike bevestiging sou dit nie gewees het, as elke keer wanneer hulle beweeg van Jerusalem progressief na Judea, en dan weer van Judea na Samaria, en van Samaria na die uiterste van die aarde, hoe ongelooflik sou dit nie gewees het nie, as hulle net elke keer by een van daai punte die krag van die Heilige Gees opnuut kon ervaar, sigtelik kon ervaar en daardeur nog meer bemoedig geword. Elke keer as hulle hierdie vordering geografies beleef. En hoe meer skouspelagtig sal dit nie nog wees, as daai koneksie wat elke keer sien, as die Heilige Gees dan by elke een van daai progressiewe punte kom, as die uitstorting daarvan juist gaan wees die doel, die sendingopdrag. Die sendingopdrag. As ons elke keer dit net bevestigend oor en oor gaan kan sien. Dit sal net wow verby wees as mens daaraan dink. En ons gaan nou kyk na die vier Pinkster ervarings, daar waar die Heilige Gees sigbaar uitgestort is, soos wat vir ons neergeskryf is deur Lukas en die Heilige Gees in Handelinge. En juist gaan ons dan daaraan sien, en dan wil ek hê dat julle moet let, hoe sigbaar goddelike krag was, die Heilige Geese krag wat dit in staat gestel het. Juist elke keer met die geografiese hindernisse, boundaries, as jy het amper, as jy Engelse sê, wat gekruis word, en dan ook daarmee saam
trek die hele tijd die sending opdracht van die evangelie saam. En dit is precies die geval. So let op, soos wat ons dit gaan lees, dat elke keer is hier wat ek sê het, wow, hoe sal dit nie net wow wees nie? Dit is so. Ons gaan dit nou sien. Net om ook om vinnig net te herinner ook, natuurlijk as ons sê handelinge, dan is dit die handelinge van die Heilige Gees. In die begin wou hulle die handelinge van die apostels genoem, denk ek is het reg, en toe die skrywers bestaan nie, hierdie handelinge is die handelinge van die Heilige Gees, want hy is die een wat in staat stel, dat die apostels hulle werk kan doen. Hy is die een wat in staat stel, dat kerke gestig kon word, die ekklesia, dat dit alles kon gebeur, alles die Heilige Gees. So hierdie handelinge en dit wat ons lees, onthou altyd, dit is deur die krag van die Heilige Gees en daarom wil ons daarop fokus. Nou die eerste en die aanvanklike Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees, ken ons allemaal baie goed en die gebeurtenis is vir ons mooi vastgevat in Handelinge 2 en dit vind in Jerusalem plaas. Onthou nou wat sê Handelinge 1 vers 8, nee, Jerusalem, Judea, Samaria, uiterste van die aarde. So ons is nou nog in Jerusalem. En ons gesê, hoe wel sal dit nie wees, as dit daar gebeur nie. En nou gaan ons kyk, dit gebeur daar. Lees saam met my, ek lees verse vir ons in Handelinge 2, vers 1 tot 13. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle allemaal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel een geluid soos van een geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was allemaal verbaas en verwonderd of mekaar gesê, en sê vir mekaar, is allemaal wat daar spreek, dan nie Galileërs nie? En hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Parthers en Meders en Elamite en die inwoners van Mesopotamië, Judea, Kappadosie, Pontus en Asie, Frigie, Pamphylie, Egypte en die streke van Libië by Sirene, en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jode genote, Kretense en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal, waaroor praat, oor die groot dade van God spreek, en hulle was allemaal verbaas en radeloos, en sê die een vir die ander, wat kan het toch wees, en per tyd gespot en gesê, is vol van soetwijn. Nou ons ken hierdie baie goed, ons het al baie gelees, en ons sien hier so net, Jesus het net precies soos wat die belofte was, voordat hy opgevaar het na die hemel, het hy daar die kracht van die Heilige Gees beloof, en dit het geval daarop, daar die eerste gelowiges wat daar in gebed vergader het, en hom gesoek het daar die 10 dae van die hemelvaart af. Dit is in so 'n sigbare manier, dit het so duidelik gebeur, daai kracht, dat die ongelowiges moes dit tot sien, van verskillende nasies moes dit tot hoor. En, ons sien dan in vers 11 daar, hulle het dadelik begin getuig, hulle het nie gewag nie, hulle het onmiddellik die krag gekry om wat te doen, om getuies te wees. Hulle het dadelik met die sending opdrag en die missie begin, wat die krag voor is. Die doel van haar die krag het hulle dadelik begin uitleef. Die missie, die sending opdrag was die prioriteit. Nou die oënskynlike en verborge simboliek by hierdie gebeurtenis is regtig verstommend. Die tydsberekening hiervan met die Pinksterfees in Jerusalem was die tyd wanneer die eerste rypgerwe, die rypgerwe wat sou gekom het van die oeslande af, is aangebied en is voor die eienaar van die lande gesit om te sien, kyk hierso, kyk hoe goed, kyk hierdie oes wat kom. Kyk hoe gereed is die lande vir hierdie oes wat kom. Dit is so mooi aangebied en dit was precies in hierdie Pinkstertyd. En ons sien daarin so mooi associatie met hierdie verwagting van die Here vir hierdie oes van die nuwe gelowiges wat inkom.
Dis soos die Heilige Gees wat kom in die Pinkstertyd en wys en net kyk net die buite hier om julle, hoe baie groot is die oeslande, hoe ryp is die oeslande daarso vir die evangelie. Daar is ook een baie krachtige combinatie van die wind en die vuur, en ek hoef nie baie veel meer al te vertel nie, want oom Bill het vir ons so mooi die boodskappe gebring, juist daar oor as symbole. En ons weet, as wind en vuur saam is ook, dis een ongelooflike kracht. Dit verwoes in ure, gaan dit deur natuurreservate, in berge, in dorpe. Dink net aan die Nuisna gevalle en dit wat Dominee Bill ook genoem het, en al die kracht, en dit wys weer in sinspeel op die krachtige werk van die Heilige Gees en die vinnige groei van die kerk van Christus. So, as ons net stilstaan daar gaan, ons sê vir onsself, okay, daar is so baie lesse wat ons hier wil uitleer, maar ek wil toch net vir ons uitlig, dat een wat ons hier kan toepas, elkene waar ons beweeg, by ons werk en ons eie bedieninge, is om mense vir Christus te wen, nie in my eie krag of my eie instaatstelling nie, maar deur dit wat die Heilige Gees vir ons het moontlik maak. En ons kan hom vra. En daar die getuienis is nie net individuele gelowiges gewees nie. Sien julle dit raak? Ja, ons weet daarna, Petrus het gepreek, 3000 het siele tot bekering gekom, groot werke daar aangegaan, en het aangegaan en aangegaan, maar die andere 119 of 120 of wat ook nog daar was, wat ook vervul is met die Heilige Gees, was reg om by te staan, om daar die mense verder te vat in 'n pad van discipelskap, hulle te leer, aangaande Jesus en sy weg, om so en sekerlik het van hulle verder weggeblei en kon hulle daar kleiner kerkies begin en sovoorts. En in het alles sien ons dat deur die individuele mense wat begin getuig het, was daar ook 'n koöperatiewe, 'n grotere, gesamentlike, 'n groepsgetuienis wat ook kragtig gewerk het onder daardie gemeenskap. En ons moet dit onthou vir onsself ook hier, hoe belangrik het is vir ons om saam te kan gaan en saam te kan getuig, wanneer die Here dit moontlik maak, hier in ons gemeenskap, hier by ons. Want dis precies waar hierdie mense was, net daar waar hulle geblei het. Dit is waar Jesus begin werk in jou, dis waar die Heilige Gees begin werk. Ek en Simon het ook besef met ons roeping in die begin, toe die Here vir ons sê, hy wil ons met meer koninkrykswerk doen, ons moet meer vir hom doen, het ons besef, wel, as dit eendag by 'n ander land is, of waar het ook al gaan wees, dit kan nie wees voordat ons dit nie hier uitleef nie. Die roeping hierso, by my bure, by my werk, waar ook al jy beweeg, in jou gemeenskap, eerstens daarso, hier die getuie te wees, wat Jesus hiervan vra, wat ons 'n voorbeeld hiervan sien. So daar was nou die eerste Pinkster gebeurtenis, baie mooi, ons sien het, Heilige Gees word bevestig, prioriteit is die sendingboodskap, kom ons gaan na die volgende ene toe, ons vind hom in Handelinge 8, Handelinge 8 vers 14, En hierdie gebeurtenis vind plaas in Samaria. So let op, daar is 'n geografiese vordering, maar ons moet ook raak sien dat hier is 'n kulturele, sosiale hindernis wat ook uitgedaag word deur die Heilige Gees. Want die Jode en die Samaritane was ons groot buddies, nee. Nee, glad nie, glad nie. So hier is 'n baie groot uitdaging al klaar in dit self. Kom ons lees Handelinge 8 vers 14 tot 17 gaan ek vir ons lees. So, net vinnig, onthou nou, daar was 'n groot verdrukking, dit het maar alles begin na die preek van Dominee Ian, Sondagse gebeurtenis, met Stefanus, wat gemartel is, verdrukking het gebeur, en daai gelowiges het begin diaspora, het begin uitgaan, uit Jerusalem uit, in Judea, in Samaria, en so die evangelie saam met hulle gegaan, ne? Hulle word verdruk, en hulle gaan weg, en die evangelie gaan saam met hulle. En ons vind dan een van daai diaken Filippus, en hy gaan en hy loop rond, en hy getuig hier in Samaria, en die mense luister, en hulle kan nie glo wat hulle hoor nie. En toe die apostels in Jerusalem hoor, dat Samaria die woord van God aangeneem het, het hulle vir Petrus en Johannes na hulle gestuur. Hulle het afgekom en vir hulle gebid, en gebid dat die Heilige Gees mag ontvang. Hulle bid vir hulle dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want hy met die hoofletter het toe nog op niemand van hulle geval nie.
maar hulle was net gedoop in die naam van die Here Jesus. Hulle het toe die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. En dit was ook sigbaar, dit was groot. Hier was nog een ander tovenaar tussen in Simon, wat ook hierdie dinge dophou, en hy wil vir verkeerde redes hierdie Heilige Gees sê, enzovoort. Duidelik hierso weer, uitstorting van die Heilige Gees, maar hierdie keer op Samaritane, wat die Jode nie meer sou assosieer nie. En ons kan dan vir onsself sê, dat as die daai groepie waar die hemelvaart daar was en Jesus sien opvaar het en daai gehoor het van Handelinge in 1 vers 8, sou hulle dalk gehoor het, okay, Judea maak sin, Jerusalem, Judea, Samaria, hulle verstaan nie dalk wat het beteken het nie, in die uiterste van die aarde nie, want hulle is Jode, gaan daai mense ook oorgaan na die Joodse geloof, in Judaïsme, want hulle is als onheilig beskou die Samaritane, hulle het nie met hulle geassocieer nie. Maar Philip, hy breek daar die hindernisbande, daar die sociale blokkasies, en hy gaan deur, en, hy, en met die Heilige Gees word hy gelei, preek vir die Samaritane, wat is op die voorgrond weer? Sending. Ons sien hierso met die uitstorting van die Heilige Gees, hierso vir hierdie groepie hier, is die sending opdrag weer, is die in focus daar. Dis wat daar gebeur, dis die evangelie, wat die transformatie in hierdie mense teweeg bring. En nou word Petrus en Johannes, Jode, geroep van Jerusalem, om hande op te lê. Hier staan hulle, het hulle die hande opgelê, hulle het aan hulle gevat. Dit sou hulle onrein gemaakt het. En dit is vir my net so mooi, want hulle het klaar die oorgawe gemaakt, hierdie Samaritane, om Jesus te volg. Hulle het net nog nie die Heilige Gees gehad nie. En die dat Johannes en Petrus na toe kom, en selfs aan hulle vat, is net so mooi insluiting van ons is van diezelfde geestelike familie. Ons is van diezelfde Vader en sy Gees bid ons nou vir julle toe. Dit is so'n mooi oorbrugging daarso. Een ware gemeenskap tussen Jode en Samaritane word ervaar en geïllustreer vir ons so mooi. En die les daar is vir ons God werk anders as ons mense, anders as wat ons dink. Daar is ook 'n agtergrondles wat ek vinnig wil terugroep van Simon die tovenaar, met dit alles, en dit is die belangrike beginsel, dat ons elkeen, ek moet seker maak, dat ek nederig bly, om die kracht van die Heilige Gees toe te laat, om deur my te werk. As ek hoogmoedig is, of ek wil het vir my eie gewin doen, of my eie naam op die voorfront bring, dan druk ek die kracht van die Heilige Gees weg. Dan is hy, soos wat Barry vir ons mooi doen, en die Barry vir ons mooi verduidelik het in die Pinksterreeks, dan is hy nie meer in beheer nie. Dan vat ons beheer oor. So daardie nederigheid is baie belangrik, want dis juis wat Simon nie. Hy het net die hele tyd geweet, hy het met sy vorige toverkragte, het hy reg gekry om die mense in sy gunst te win, die mense het na hom geluister. Hier kom Filippus, hy doen ook wonderwerke, so groot wonderwerke, dat daar nie een of ander magic gevecht tussen die gevecht tussen die twee was nie. Simon het verstaan, hierdie kracht is baie groter as wat hy ooit kan doen. En hy wou het gehad het, maar vir die verkeerde redes. Hy wou het ook gehad het, sodat hy kan aanhou geld daaruit maak en sy eie eer en so aan. Die mense, let mooi op, kan julle sien, het daar geluister, die Samaritane vir Simon. Hulle het na hom gekyk en hulle het hom gevolg. Toe Filippus kom praat, die mense, as jy daar lees, aangehang aan die woord wat hy verkondig het. Dit is die verskil, die een was mense aangehang, die ander het die woord wat Filippus gekondig het aangehang. En dit is precies wat ons wil hê. Ons wil die Heilige Gees toelaat om ons te gebruik, om die woorde wat ons gebruik, die skrif wat die Here, hierdie woord van God, laat dit in mense se harte werk en hulle verander. En ons kan dit net doen as ons nederig bly, sorg dat God die eer gaan kry en nie ek nie. En dit, Simon is, die tovenaar is baie hard bestraf. In vers 20, daar in 8 vers 20 sal julle sien, en Petrus draai om en sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan. Kom ek lees eens vers 19. Simon sê nou, gee aan my ook hierdie mag, sodat elkeen wat ek die hande oplê die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus sê vir hom, mag jou geld saam met jou vergaan, omdat jy gedink het om die gawe van God deur geld te verkry. In die oorspronklike teks ook daai vergaanheid bedoel soos in die hel.
mag dit saam met jou in die hel vergaan, jou geld. Dit was een harde vermaning en een regheid praat daar. En die tekstvers sê dan verder dat Simon het groot geskrik en gesê, o, asseblief bid, laat het nie met my gebeur nie. En dan weet ons nie verder nie. Ons weet nie wat het verder gebeur daar met Simon die tovenaar nie. Maar duidelijk wil die skrif vir ons hier waarsku, vir ons vandag, dat ons dit moet raak sien, om die Heilige Gees toe te laat om te werk, sy krag, nie ons eie nie, in nederigheid om dit laat doen, sonder dat ons die eer vat. Ok, kom ons gaan nou na die derde ene toe, ek let weer op, tweede geval hier, dit was nou na Samaria, weer een so bevestiging van die Heilige Gees vir die krag gee daar, soos Jesus beloof het, julle sal krag ontvang, Jerusalem, julle sal krag ontvang, Samaria, en die focus is nog steeds hier die sending opdrag. Nou blaai ons na Handelinge 10 vers 44 en daar sien ons dat hierdie gebeurtenis van hierdie uitstorting van die Heilige Gees vind plaas in die huis van 'n heiden. Nou is dit nie eens meer 'n Samaritaan wat jy dalk nog kan sê is 'n halfbloed Jood wat ernste hierdie is heidene uit en uit. Handelinge 10 vers 44 tot 48, nou, ja, kom ons sit net eens gou die historie net weer voor dit, laat ons net verstaan, dat hierdie is definitief een baie groot hindernis, vir nie net haar die kulturele omgeving nie, maar vir sosiaal, dit is heeltemal anders, hierdie heiden mense. En daarom het God die leier gebruik, hy het gepraat met die leier, hy het geweet, daar gaan baie aansla en teensla kom, teenoor hierdie die heidene, God het gesterf, Jesus het gesterf vir hulle ook, en daarom gebruik hy vir Petrus, die leier daarso, en hy verander en transformeer Petrus' gedagtes, oor hierdie onderwerp, vir wie is die evangelie allemaal, en hy daag hom uit, voordat hy hierdie gebeurtenis laat plaasvind, by Cornelius hulle se huis. En julle sal onthou, hy het gebly daar in Joppe, Petrus, en daar was daar by 'n man wat sy naam ook was, Simon, hy was 'n leerlooier, so het is, hy het velle van diere gevat, en ons nou leer hy dit gemaakt, nou typies, die wat het al gesien het is, om het reg te kry, moet jy daar leer baie behandel, en baie keer leed in chemikalie, en het word selfs daar afgesny en geslag, of die vel lê daar in die son om te droog, en dan kom het in chemikaal, dit kan nogal rof ruik, en ek denk as jy dit jou primêre beroep is, en al hierdie goeders staan daar so, en hoe die huise daai tyd gelyk het, sou Petrus definitief dit geruik het, dit sou daar in sy neus gewees het, as hy hier bly, hierdie reuke en hierdie dinge, en hy is nou nog honger ook, en nou gaan hy hier so bo die gebou, en die Heere geef hom hierdie visioene, wat ons weet drie keer, nee, dat is interessant die drie keer wat Jesus het weergegee, hy werk hier met Petrus al weer in drie. Drie keer wys hy vir van hierdie onrein diere wat afkom op hierdie doek, en dan sê hy vir hom eet, en dan Petrus, nooit nie, hy sal nie iets wat onrein is eers aanvat nie, en dan sê God in vers 15 vir hom daar, wat God rein gemaakt het, mag jy nie onheilig ag nie. En so daag hy vir Petrus uit, en Petrus sien ons toe, word toe geroep na die huis van Cornelius, wat een Romein is, en hier ons sien ons nou in vers 44, lees ons ons hoofstuk 10 vers 44. En toe Petrus nog bezig was om hierdie woorde te spreek, hy is nou daar by hulle, vers 43 is so mooi, kom ek lees hom ook. Hy vertel hulle daar van Jesus en wat gebeur het, en hy is die regter en die lewe, hy is die enigste God, is al die gode, en hy sê, aangaande hom getuig al die profete, dat elkeen wat in hom glo vergifnis van sondes, deur sy naam ontvang. En toe Petrus nog bezig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. En die gelowiges uit die besnydenis, almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heidene uitgestort is, want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. Toe het Petrus begin spreek en gesê, niemand kan toch die water weer, dat hier die mense wat net soos ons die Heilige Gees ontvang het nie gedoop word nie, en hy het beveel dat hulle gedoop moet word in die naam van die Here. Toe het hulle hom gevra om nog 'n paar
daar te blij. So mooi, hy blij is vir my ook net so mooi, hy het die nieuwe familie, dis net, voorheen is hy die onrein mens, hy sal nie eens by hulle aan huis gaan nie, nou blij hy nog ook langer by hulle. Dis weer hierdie wonderlijke insluit in hierdie familie van Christus wat ons hier raak sien. So, toe Jesus die opdracht weer al gegee het in Handelinge 1 vers 8 en gesê het, tot aan die einde van die aarde, het sou sommige van die Joodse disciples dalk gedink het, ja, dis die Jode wat buite Judea woon, wat in die res, wat versprei is en so aan. Ek weet nie of hulle rarig sou gedink het dat hierdie beteken heidene, wat heidense gode aanbid, Jesus wil die evangelie moet by hulle ook uitkom, want hy het vir hulle ook gesterf. Maar God, wat die harte van mense ken, soos ons mooi lees in Jeremia 17 vers 10 altyd, hy ken die mense van die mense hart, hy verstaan hierdie massiewe versperrings, kultureel, sosiaal, wat hierdie bring, en dat dit die vooruitgang van sending kan blok, en hy wil juis al daar die versperrings wil hy oorkom. So God verander die leier van die apostel Petrus hier, deur hierdie visioene, en ons sien nog 'n Pinkster ervaring, hoe die evangelie van Jesus Christus dus vir almal is. 'N bevestiging vir ons, soos wat Jesus gesê, tot in die uiterste van die aarde, dat deur Samaria, tot in die uiterste van die aarde, nog 'n stempel, nog 'n bevestiging, daar kom die krag van die Heilige Gees. Vir wat? Vir die sending opdrag. En die sending vorder nou na heidene, God wys vir ons hierin ook so mooi, dat sy volmaakte plan, het nog nooit enige geografiese of kulturele of sosiale versperrings of blokkades gehad nie. Sy plan is nog altyd gewees om alle mense te red, om daai verhouding wat gebreek is na die sondeval tussen die mens en God, om dit reg te maak. So een les weer vir ons in hierdie enetjie is, dat God bring ons soms in moeilike omstandighede, soos vir Petrus, om vir ons een les te leer, wat ons binnenkort daarna nodig gaan hê, sodat hy ons kan gebruik as instrument in sy hand. Nou, kyk het hoe mooi die Heer, onmiddellik daar vir Petrus, hy het nogal gebid, toe klop hy man al aan die deur, as jy die stuk weer lees en sê, Cornelius is hier so, en toe sê die Heere vir hom, jy moet saam met die manne gaan, al is hulle heidene, of roep jou na heidense huis. Kosbaar hoe die Heere werk. Een ander les is ook, as ek in die praktyk is, en ek kyk, as ons daar rond beweeg, dan moet ons gereeld die Heilige Gees vra, om ons te bemagtig om mense te sien soos wat God hulle sien. Om na mense te kyk deur die oë van Jesus en nie vinnig hulle te beoordeel of veroordelende oë te hê as ons na hulle kyk nie. Moeder Teresa is vir my 'n baie, baie mooi voorbeeld, 'n ongelooflike mooi voorbeeld hierin. Haar hele bediening was gebou op seeing the face of Jesus in every human being. Ek quoteer haar, sy sê, I see Jesus in every human being. I say to myself, this is a hungry Jesus. I must feed him. This is a sick Jesus. This one has leprosy or gangrene. I must wash him and tend to him. I serve because I love Jesus. Nou natuurlik bedoel sy het nie letterlik nie. Sy bedoel precies, as het vir jou vreemd klink, wat Jesus self sê in Matteus 25 vers 41, dan sal hy ook vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, jylle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele, want ek het honger gehad, en jylle het my nie te ete gegee nie, ek het dors gehad, en jylle het my nie te drinke gegee nie, ek was 'n vreemdeling, jylle het vir my nie herberg gegee nie, naak, en jylle het my nie geklee nie, siek, en in die gevangenis, en jylle het my nie besoek nie, dan sal hulle ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons jy honger gesien, of dors, of 'n vreemdeling, of naak, of siek, of in die gevangenis, en jy nie gedien nie, dan sal hy hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. Selfs Jesus se halfboetie kan ek daarop kwoteer, Jakobus wat sê in Jakobus 1:27, reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit, om wees en wederwees in 'n verdrukking te besoek en jou vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Vraag vir ons elkeen dan hier met hierdie les is, doen ek en jy hierdie elke dag van ons lewens, of is ons net besorg oor ons eie behoeftes, en so vasgevang in hierdie ratreis to nowhere? Dis
maar vraag vir ons elkeen. Oké, nou die vierde, sien al klaar weer die bevestiging daar, die vierde in Handelinge 19. Nou is ons bykie by Paulus. Handelinge 19, daar vers 1 tot 10 gaan ek lees, dit het plaasgevind in Efese. Nou hier bly beide Jode, heidene, van verskillende kulture, verskillende agtergronde. Dit is, ons sien hier net nog een bevestiging van Handelinge 1 vers 8, dat selfs by 'n punt waar al hierdie diverse groepe saam woon, daarso is die evangelie bedoel om verkondig te word, en daar wil God werk met die Heilige Gees wat hy daar ook stuur. En ons lees in Handelinge dan 19:1, en terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus die boonste landstreke deurgereis en in Efese gekom, en daar het hy sommige disippels gevind, en hulle gevra, het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het? En hulle antwoord hom, ons het nie eens gehoor dat daar 'n Heilige Gees is nie. En hy vra hulle, met watter doop is julle dan gedoop? En hulle antwoord, met die doop van Johannes. Daarop sê Paulus, Johannes het met die doop van die bekering gedoop en aan die volk gesê dat hulle moes glo in die een wat na hom kom, dit is in Christus Jesus. En toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. En Paulus het hulle die hande opgelê en die Heilige Gees het op hulle gekom en hulle het met tale gespreek en geprofeteer. En altesaam was hulle omtrent 12 manne. En hy het in die sinagoge ingegaan en vrymoediglik 3 maande lank met hulle geredeneer en hulle probeer oortuig van die dinge van die koninkryk van God aangaan. Gaan hom net eens daar, ons lees net tot daar. So, hier sien ons weer eens, volgens God se wonderlike wee, die krag van die Heilige Gees, wee oor enige geografiese grense, word het net gebreek en hierso gaan het weer deur kulturele en sosiale bevooroordeelde gedagtes, hindernisse, dit oorsteek al die dinge wat die vasdruk in 'n mens se hart. Is 'n groter bevestiging wat Lukas hierso bied by 'n vierde keer om ons te beskryf, hier waar die Heilige Gees so uitgestort word in hierdie stad van Asië, groot bevolking gewees in die stad. Dit was 'n handelsbedryfpunt gewees, baie paaie daar oorgeloop, so dit was klomp etniese groepe met vreemde idees, afgodediens, snaakse filosofieë, dergelike afgodediens en goeters praktyke wat ek nie eens wil beskryf nie, het daar plaasgevind. En hierdie Heilige Gees uitstorting op daai groepie disippels, daai groepie wat al klaar vir Jesus volgelinge was daarso, verstewig net hierdie boodskap dat Jesus vir alle mense en alle nasies gesterf het en daarom is die evangelie vir almal en moet dit oral op die aarde vir almal verkondig word. Dit het hierdie transformerende krag om mense te verander. So sien ons weer eens, net soos wat Jesus gesê het in Handelinge 1 vers 8, versprei hierdie sendingopdrag en missies nou na alle nasies oor die wêreld. Kosbaar. Ons moet ook opmerk hierso, dat Paulus het duidelik gemaak het in Efese, as ons gaan lees verder in die boek Efesiërs ook, dat die leringe wat hy aan Efese gegee het, dat hulle eenheid in Christus moet handhaaf, want omdat hulle baie vervolging sou kry, ek kan vir jouself dink, hulle is in hierdie met al hierdie verskillende snaakse afgodediens en dinge, hierdie groepie gaan baie verdrukking ondergaan, en dat het baie belangrik is dat hulle saam staan in eenheid, en om dit reg te kry en in eenheid te kan opstaan, en al daardie verdrukkinge te kan verdier, gaan hulle die krag van die Heilige Gees nodig hê om in eenheid te staan. Ek kan dit in Efesiërs ook gaan lees, kosbaar hoe hy daar vir hulle het gesê het, dat dit is weer eens die krag van die Heilige Gees wat hulle daarin gaan in staat stel. En ek word dan ook herinner aan die Bybelse beginsel, dat sonde sy krag verloor wanneer het aan lig blootgestel word, omdat God lig is en in hom is geen duisternis, soos ons in 1 Johannes 1 vers 5 sien. Daai krag van die Heilige Gees is juist dit, dit verbreek al daar die sonde se bande in duisternis. So een van die beste maniere om die mag van die bose te breek, is deur geesvervulde konfrontasie, sê Robert Gallagher in sy een boek. Geesvervulde konfrontasie laat ons toe om enige mag van die bose te breek, want dit is dan nie ons krag nie, dit is net God se krag.
Oké, okay, so ons het reeds die lesse nou, en elkeen van hierdie het ons klaar een paar lesse uitgehaal, ek gaan het nie herhaal nie, maar ons sien hier so mooi in hierdie vier verskillende uitstortings van die Heilige Gees wat vir ons beskryf is. Ek sê nie, dis al nie, ek sê vir ons, dis wat vir ons beskryf is hier so in Handelinge, is dat vir ons so een mooi progressie. Handelinge 1 vers 8 het gesê, Jesus, en dan is die rest, het Lukas so mooi beskryf vir ons met leiding van die Heilige Gees, daai progressie van Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uiterste van die aarde, en dit wat het connect die heel tyd tussen hierdie progressie, bly die sending opdracht, dit bly die missie. En mag hierdie eenvoudige boodskap dan ons elkeen ook drijf, om met hart en siel en gees te ywer, om onsself totaal en al oor te gee, om onder beheer van die Heilige Gees te kom. Want dan sal die Heilige Gees ons kan vervul, dan sal die Heilige Gees deur ons kan werk, in beheer wees van ons lewens, soos wat ons gehoor het met die Pinksterdienste. Hoekom? Tot verspreiding van die Evangelie, want dit was die doel van die Heilige Gees, tot verspreiding van die Evangelie, en dan uiteindelik tot Godse eer en glorie. Want die enigste rede vir dit alles is, hy is die Alpha, hy is die Omega, Yahweh, hy is die Ek is, so alles is vir sy glorie. Okay, ons het een paar minute om uit die gehoor ook uit te hoor. Ek het nou nie soos altyd myself gestop en vraag gevra nie, ek los het nou tot die einde, maar asseblief, is die enige iets in hierdie verskillende gebeurtenis en die uitstortings van die Heilige Gees wat ons hierso van lees, wat vir jou uitgestaan het, spesifieke les wat jy dalk raak sien, wat ek nie aangeraak het nie, iets moois, asseblief, vertel vir ons, deel met ons. Tens word elke van die nieuwe punte dan nie ook weer in Jerusalem met sy eie Samaria, Judea, ja. Sy ja. En ook op sy eie dan een basis. Dit is heel te mal reg, ne, dit is baie mooi raak gesien, daar is verseker, baie, baie mooi. Ek het nie eens daarin gedink nie. Dominee Bilwys vond so mooi uit, die van julle wat ook inluister, dat natuurlijk elke ene van die groepies disciples, daar wanneer die Heilige Gees uitgestort is, daar die nieuwe mense wat daar kom, hulle word vir hulle eie Jerusalem. Die eie is daar waar hulle gebleid in Samaria, daar by Cornelius en sy huis in Korinth, in Caesarea was het gewees, wie het reg uitspreek nie. Daar verder in Efese, elkeen van daar word nou weer een hap en een beginpunt om weer verder uit te in die evangelie te versprei, nieuwe kerkies te stig. En dis die doel van elke kerk op aarde, is om nog mense op te lui, om nog die evangelie uit te gaan versprei. Maar die mooie en die focus vir my hier aan was juist daai dat dit begin hier. Dit begin nie met iemand wat sê, ek spring en vroep, daar gaan ek daai kant toe nie. Dit begin eens met hoe die Here daai persoon hier gebruik, in hulle eie, hier waar hulle lokale sitting, waar hulle is, in hulle gemeenskap, en dan laat die Here omstandighede toe, wat hulle dan verder drijf, en hy gebruik dit dan tot sy eer. Ja, dankie oom Bal, dit was mooi. Interessant vir my, ek was nog altyd onder die indruk, dat die uitstorting van die Heilige Gees, die eenmalige gebeurtenis was, later in die apostels gebeurtenis, ja. Ja, vervulling. Dat het nie in vandag nog steeds die geval is. As jy die Heilige Gees ontvang as jy krijg, ja. Is het nie uitstorting. Ja, ons krijg die Heilige Gees is daarso wanneer jy werkelijk tot bekering kom, wanneer jy weer gebore word, dan ontvang ons die Heilige Gees. Ek dink Dominee Barry het so mooi verbruik, dit is die seal. Maar die vervulling met die Heilige Gees is iets wat ons in ons levenswandel die hele tyd nog voor moet soek, en die Here ons moet oorgee, minder ek. Die ek moet die hele tyd gekruisig word om het toe te laat. Ja, ek wil net weer bietjie beklemtoon aan die 1 vers 8, die sowel as, so die onmiddellike begin van evangelisasie in jou eie omgewing, is so die natuurlike uitvloei van redding, is daar die las vir siele, en die drang, die Here wat jou van Christus wat jou drin, maar verloren van die siel in eie omgeving. Maar terwijl ons hier bezig is, sowel as Judea, Samaria, tot aan die uiterste, baie keer hierdie jare hoor ou, ja, maar jou
eers hier klaar evangeliseer, en eers jou eie dorp klaar, en eers jou eie woonbuurt klaar, en dan kan die gemeente dink om een ander groep of een ander grens oor te gaan en dan daar die mense. Maar mense is stervende siele, so terwijl ons as gemeente hier plaaslik elk een in eie omgeving en ook saam evangeliseer, moet die gemeente bezig wees in Judea, Samaria en die uiterste. So daai sowel as, party wees dit Jerusalem en dan daai en dan daai, so asof as ons hier klaar is, dan. Maar die woorde daar wat Lukas sy vertel hem, en sy skrywe sowel as, terselfde tyd dat ons hier bezig is, is die gemeente. So die gemeente, sy sending opdrag, is die wereld. Ja. Die wereld, so die gemeente is bezig om die wereld te bereik, maar ons kan dit net doen, as ons hier getrou is en hier begin. Die lig wat die verste skyn is, die lig wat die helderste thuis skyn, en die sending sê. Maar net weer daar so wel as. So dit gaan nie oor een groep, gaan nie oor net ons bereik nou Blankes, en dan sal ons die ander groep, of die Zulus, en die Duitsers, en die wat, allemaal met die evangelie oor. Hierdie gemeente, en elke van ons is verantwoordelik om die evangelie met allemaal te krijgen. Ja. So toe ek gepraat het van die gemeenskap, kan ek het net duidelijk maak, want ek bedoel die individu wat toegerus word daarvoor. As een individu net skielik in een ander land gaan wil leef, maar hulle het nog nie hier uitgeleef nie, dan gaan daar die bediening nie ver kan kom nie. En toch, God is ook altyd bezig om te werk, soos Dominee sê, terwyl ons hier bezig is, gaan het in ander plekke aan. Filippus het net na die Samaria geval, het hy moes gaan praat met die Ethiopier, en toe is die evangelie in Ethiopië in, so dit het gebeur, dit is al verspreid daar in, en ons kan gelees dat selfs toe Paulus in Rome gekom het en het alles, het mense gekom en hom kom begroet, disciples, volgelinge van Jesus, wie het vir hulle van Jesus vertel, so God werk, en hy wil hê ons moet oralste betrokken wees, en ons kan het nou doen, ek bedoel, selfs al is ek nou hier, leef ek een bediening uit, en ek probeer by die gemeenskap betrokken wees, is ons vandag het ons die geleentheid om regtig daar buiten te kan wees, soos Dominee sê, op soveel verskillende maniere, of het nou is gebed, finansies, self met uitreike, hoe ek al die Here ons lei, daar is soveel maniere, ons kan nie terugstaan nie, ons kan by hulle allemaal betrokken wees, ja, en ek dink dit is hoekom het ons doel van ons gemeente is, julle weet ook, om jy seker te maak, ons is by al daar die verskillende plekke betrokken. Okay, is dit, baie, baie dankie vir elkene, gebedsversoeke, dalk vir Dominee gee om met gebedsversoeke te doen, ek het nou nie, doen het ook maar hierop, dan kan die mense thuis ook hoor, baie dankie vir elkene wat ingeskakel het thuis hoor. Kee teens, ek gaan so 'n paar gou vinnig noem, ons is nog op die lig, nee, vir jy wat nog ingeskakel is en daar by die huis ook graag wil saam bid, ek noem gou dat ons asseblief saam bid vanavond, dan ook vir die geleentheid komende saterdagochtend om 9:30, die ontvangs en bevestiging van die medeleraarspaar, waar ons baie opgewonde is, hulle reeds al hier in ons midde is, en Dominee Gerard het al een huisbesoek gister saam met my gedoen, so hy is al ingespan voordat hy bevestig is, so dit sê ook iets van hom, so kom ons vertrou die Here vir een baie mooi geleentheid, en kom ons bid vir Sondagse intreepreek, hulle gaan ook bykie hulle getuienisse van redding en roeping deel met die gemeente, dat ons as gemeente ook kan seker wees dat hulle gered en geroep is. Nee, mens wil weet, jou predikant gered en geroep, so hulle gaan bykie met ons dit ook deel Sondag aand, ons kan daarvoor bid, en dan het ons Tannie Annette Immelman bykie besoek, sy sterk aan by die huis, nog nie terug werk toe na die operasie nie, sukkel met haar stem, so ons kan ook vir haar bid vir volkome aanraking, genesing. Tannie Walla het ek verstaan vandag ontslaan, ek dink gister het genoem dat sy vandag ontslaan word, as ek nou reg geluister het na die boodskapie wat op die groep gekom het, en waarvoor kan ons nog bid? Kom ons hoor gauw.
oom Piet Mostert, hy is nou vandag 80. Ja. Maar hy het 'n kwaadaardige groeisel hier op sy neus gediagnoseer en ja, hy het al soveel, ek dink 32 operasies gehad. So hy kan nie narkose kry nie. En dit is blijkbaar een groot operasie, dan gaan hulle ook hier aan sy mond werk. Hy het ons die toestand waar die spiere net, dink ek, wegraak of kwyn. Okay. In sy gezicht, sy hele gezicht val en weg. Ja. En dit veroorsaak nou hier in sy onderlip, dat hy homself gedurig raak byt. So hulle gaan nou dieselfde tyd dan daar ook binnen die mond werk. Ook moet opereer. Maar dit sal nou eers waarskynlik hier in die middel Julie wees, ek dink hy sien, die 11 Juli die dokter. Ok. Dit is nou nie so sommer op hande nie. Ok. Ons vir ons al bid en dan ook aan die Tina Smit vra ons met ons groete oordra die gemeente, sy bid vir die gemeente, maar sy vra voorbidding vir een blij plek. Sy is glad nie gelukkig daar nie, ek dink jy is gelukkig daar met wat sy van hulle vra nie. Mm. En miskien een plek waar sy kan bly en dan twee verzorgers persoonlijk reel. Dus maar nie die omstandighede dat ons okay. Net met die Heere van uitkomst geef. Ok. Ek dink jy het dalk so bietjie sagter gehoor oor die lig, maar kom ons bid vir oom Piet Mostert, wat dan ook operasies moet ondergaan, en ons bid vir tannie Tina Smit, ook een uitkomst soek vir verblijf, verzorging, om ons vertrou die Heere ook saam. Is daar nog so iemand uit die gehoor, wat vir ons gebedsversoek het, enige iemand? En vir ons sendelinge ook bid vir ook Lenele wat Amerika toe gaan, en dan daarna Suid-Afrika, en alles wat hier gebeur, en voorleef vir hulle. Elmar en Nadine, wat ook die gemeente kom besoek in Julie maand, ons kan vir hulle bid. En, wie is daar nog, is daar iets wat ons, nog kan bid voor? Specifiek enige iemand in die gehoor? Nie. Ok, daar is een klompie mense wat zwaar trek in die gemeente ook, verskeie of dit financieel is, en of dit fisies is, en of dit miskien een huwelik is, en of dit emotionele strijd is. Daar is een hele klompie daarvan. Ek sal nou nie name noem nie, maar ons wil toch vraag, kom ons bid vir ons eie gemeente en andere ook, wat hier op die hart leef, mense wat regtig in hierdie tyd zwaar trek, emotioneel, en iemand wat zwaar trek, of meer as iemand, mense wat zwaar trek geestelik en ook financieel en op alle ander vlakke, en ook in huwelike. Daar is huwelike in die gemeente wat baie zwaar trek. Kom ons roep die Here aan. Kom ons bid die Here. Bid ook vir dinsdag volgende week, dinsdag middag, 2:30, trouwe, Jan en Karen, kom ons vertrou die Here ook vir daai mooi geleentheid, dat hy ook, ek vra wat moet ek preek, toe sê hulle evangelie asseblief, so bid ook vir my wat die woord moet voorberei en moet bedien daar, en dan kan julle vir ons as gesinnetjie bid, ons gaan so amper 3 weke al te saam weg wees met 'n bietjie verlof van volgende woensdag ochend, so die nuwe predikant kom en die ou predikant gaan so bietjie gaan rus eers 'n bietjie. OK, so ek gaan vir ons ook bid. Dankie. Kom ons breek in groepies op en dan kan ons nou kom afsluit. Baie dankie.